Hallo mooikies, baie welkom by ons volgende Sabbat School lesie. Ons lesie vir hierdie maand, sy naam is Kos vir Elia. Die geheeteksvers kom uit Filippense 4 vers 19 en dit sê, My God sal julle behoeftes vervul. Die boodskap is dat God aan al ons behoeftes sal voorsien. Mylien kyk na die baba voeltjie. Die mama voeltjie bring kos vir haar baba voeltjie. Lank gelede het voels vir 'n man kos gebring. God sê, geen reën vir 1, 2, 3 jaar nie. Kan jy my op jou vingers 3 wys? 1, 2, 3. Koning Agab is kwaad vir God. Hy is kwaad vir Elia ook. Elia is God se vriend. God sal Elia beskerm. Hardloop, Elia, hardloop. Die koning soek jou. Hardloop in die bosse in, Elia. Waar is Elia? Kan jy hom sien? Waar is Elia? Kruip weg, kruip weg. Elia kruip weg vir die gemeene koning Agab. Die koning kan Elia nie sien nie. Niemand kan God se vriend sien nie. Maar God kan vir Elia sien en God sorg goed vir sy vriend. Shhh, luister, wat hoor jy Elia? Elia hoor die water. Elia hoor die wind in die bome en God hoor Elia bid. Liewe Here, bid Elia, sorg asseblief vir my. Rus Elia, rus, rus by die water. Sluk, sluk, Elia het baie water. Maar waar is Elia se kos? Geen kos nie. Daar is geen kos vir Elia nie. Geen brood nie, geen rys nie, geen aartappels nie. Liewe Here, beskerm asseblief vir Elia. Kyk na die groot swart voëls. Hulle vlieg in die lug. Kan jy vlieg? Wys my jou vlerkies vlieg bietjie. Ja. Groot swart voëls bring kos vir Elia. Hulle bring brood. Nom, nom, nom. Brood vir Elia om te eet. Dankie vir die brood. Dankie o Here dat U die groot swart voël stuur. Dis nou slaapetyd. Elia kniel en praat met die Here. Dankie Here vir hierdie veilige plek. Dankie vir die water. Dankie vir die groot swart voëls en vir die kos. Dankie dat U my liefhet. Amen. Elke oggend en aand vlieg die groot voëls na Elia. Groot voëls bring vir hom brood. Vir 1, 2, 3 jare is daar geen reën. Die bome verdroog, die water droog op. Maar God sorg vir Elia. Dankie Jesus, U het Elia so baie.